Die prentjie mooi lig is vol belofte, maar dit bied geen verligting nie. Boere worstel al vir 7 jaar met die droogte. Die meeste moes hulle diere verminder, want die veld en karoobossies het niks om te bied nie. Selfs die wat van nature positief is, kan net soveel druk hanteer. Jy is ook maar negatief, maar jy moet hom probeer positief hou. En jy kan sien sy gemoed is laag, maar so as gemeenskap ondersteun ons mekaar, ons probeer planne maak. En ja, ons mens moet maar altyd vorentoe kyk en opkyk en op jou knieën bly. Dit is al wat een mens deur hierdie tye bring. En dan natuurlik mense soos die wat jou kom ondersteun en wat weer moed gee. Die groot stilte van die Karoo kom sit ook in die gemoed. En daar moet soms diep gedel word om staande te bly. Daai sakkie meel wat jy gegee het, daai sakkie suiker wat jy gegee het, wat jy dink niks is nie. Dis vir 'n arme man wat 7 jaar droogte het, is dit regtig baie. Dis baie keer sleg om die ou manne stil te sien. Die ooms. Die SA Water Warriors samel skenkings in en lewer dit dan af aan gemeenskappe wat swaar trek. 'N Oproep om enige bydraes word op Facebook gedoen en die organisasie sê die meerderheid is private skenkings. Die grootste gebou in die wêreld het begin met een klein baksteentjie. Kyk wat staan hy vandag. Om een voorbeeld te gee, ons kan water, ons het 'n kontak wat ons water gee vir R8 vir 5 liter. Dit is baie families en baie gesinne wat vandag moet klaarkom met 5 liter 'n dag. So jou R10 wat jy dink is min, is hel baie, want daarmee kan ek water voorsien vir 'n familie vir 'n dag. Smit sê met die publiekse bystand kan die lang konvooie na soveel moontlik boere en gemeenskappe reg oor die land reis om hulp en hoop te bring. Mariska Botha, SAIK-nuus, Lynsburg in die Karoo.